Welkom terug by die groot ontbyt. Ons sels môre met Rian Grolber en Taste van sy Taste. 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 You know Taste. Dis is actually nog 'n goeie naam. Dit is nogal vir alles, ou gaan kyk as dit soet, suur of sout. Taste. Met 'n knippie sout, Taste. Fodder van alles. Ja. Die wealth management ook sels water van iemand van Everest spesifiek oor ons het 'n bietjie gelag oor dit ons het eerskeer sê want ons weet dis 'n geleide onderwerp. Beerdkrag en die verkiesing en ons 'n bietjie gesels oor oh, die lusprinter nuwe produk maar ons gaan later daarby uitkom. Kom ons praat eers oor beerdkrag en die opskorting daarvan. Beerdkrag opskorting voor die verkiesing. Vertel vir my, dis nie 'n haasete hoetheid hier nie. Wat, wat is die plan? Nee, ek dink dit is 'n dis is 'n lekker campaigning mechanisme as jy dit wil noem, want as hy gaan kyk, mense is geneig om 'n slegte experience of 'n slegte gewoonte of iets wat jou pla Um vanaand af te leer binne 21 dae, dis al fisies bewys. Vir 21 dae tot 60 dae vat dit jou om 'n bad memory wat nie heeltyd in jou kop is nie eintlik van ontslae te raak. So as jy sodra nou gaan kyk, gaan kyk nou hoeveel dae is ons nou al amper 'n maand sonder beerkrag en ons is amper oor 2 weke is ons by die stem bus. So baie mense gaan amper half Hou 'n bietjie vergeet van beerkrag, want ons is mos nou oukei. Okay. Jy weet die ligte is aan en elke ding en watterwat, wat. maar dieselfde asem beplan Eskom ehm um, is fase 16. Ja, dis mos oh, miskien dis is, maar, die, is beplanning. Ja, nie. maar hoekom beplan jy iets as as die ligte aan is? Jy weet al vir die laaste 30 dae. Want die grid word so gebrand op hierdie storm dat hy letterlik op enige oomblik net kan gaan want en as jy gaan kyk, ons hardloop op generators op hierdie storm nie ons kragstasies 100% met generators uit. Weerens daai begroting wat daarvoor gemaak was van die hoeveelheid diesel wat verbrand word om met 24/7 aan te hou. So hierdie geiters gaan maar alles, hy kom na die verkiesing om gaan kyk ja maar hoeveel dit Suid-Afrika gekos, watse impak kan dit op ons GDP éventueel ensvoorts. En dat dit eintlik ons panet. Ek sê jou nou, ek sal ger daar opsit. 'n Week na die verkiesing is ons terug by fase 4 se sy hier na stewe wat te sien is of 14 is betting talk kom ons doen dit want wel daar is nou die vraag ja. Rian wat is die impak as dit dan nou opgeskort word vir in die toekoms vir ons land kyk ek dink die groot gedeelte as ons daarna gaan kyk is Eskom hou aan sê nee maar hulle gaan omtrent 2600 megawatt terugsit op die grid mm. so dit geel klaar vir ons twee fases van beerkrag amper 3 wat nou nie daar is nie daar's 'n groot politieke party wat sê luister mm. jye brand diesel mm. wat onnodig is um, en as ons gaan kyk na die impak um, daarvan daar's 'n groot uh, voedselprodusent Hulle het ongeveer 12 um eenhede in die wel in die land wat hulle um kos produseer. Een van hulle units met beerdkrag harke oor 'n miljoen rand vir elke 3 dae se beerdkrag wat daar is. So wat gaan dis die impak wat later aan op die uh, verbruiker gaan um, uitspoel. So en dan by dit uh, enige uh, produksie. So nou sit ons as ons gaan lot faste 16 toe. Ek weet nie hoeveel jy die skedule al gesien het nie. Dis amper 24 uur se beerdkrag aan een. So nou 'n verbruiker gaan dit op die einde van die dag voel want Geen van daai produksiehuise gaan sê maar luister nie, ons gaan die kostes absorbeer en ons gaan dit vir julle makliker ja. maak. Nie. Ons weet op die einde van mm. die dag is die eindverbruiker is die een wat op die einde van die dag die pak slaag kry. Mm. Mm. 'n Mens moet dink aan kostes op hierdie stadium. Uh, ons ons verstaan daar is nie beerdkrag nie, uh, maar ons is ook goed ingelig dat die gasterbine se heeltyd hardloop en diesel is ontsetend duur en dit alles soos jy sê is deel van die begroting wat deur die jaar gereg moes gewees het, maar wat nou redelik vinnig opgebruik word en gefokus word op 'n spesifieke tyd. En dit het 'n to, totale impak. Mense kyk altesie sê, die impak nie net op finansiële impak. Waar gaan daai geld vandaan kom om nie net die staat se diesel te betaal nie, maar ook die diesel vir die groothandelaars in die land, die diesel vir die kosprodusente, die diesel vir die fabrieke wat aan die gang moet hou. En nee. uh, daai koste gaan op 'n oëne verhaal word van of die belastingbetalers van die staat afkom of van die van die produsent af of van die verbruiker af. En ek dink die groot ding is ons weet klaar met Doepie gaan ongeveer 31 jyre afskakel einde van die jaar. So nou sit ons met daai al daai opwekkings ver, vermoë wat weg is en maar hulle gebruik nou al die kapitaal om diesel te verbrand. Jy so, daai tyd wanneer dit nodigste gaan wees om ons gas turbines te gebruik. Gaan aan die kapitaal wees en dan gaan ons ongelukkig nou weer gaan sit Eskom gaan bak aan by tesourerie staan en sê help ons ons moet daarmee ligte aan die gang hou en ek dink nie alhoop uh, 'n kapitaal wees alvoor nie. Dis jy maar nou wil mens nie baie negatief klink nie tuis, maar wat is nou die grootste krisis wat ons het? Die kragkrisis of die waterkrisis? Wat is die impak daarvan dan op Ja, ek dink ja, dit is 'n baie Suid-Afrikaners mens is die feit dat ons het 'n waterkrisis ook. En onthou 'n water is eintlik meer 'n necessity as wat sames elektrisiteit is. Mm. En ons gaan kyk dat is ook 'n mensereg om water te hê. Dit sê mensereg om krag te hê, dit is lekker om krag te hê, maar 'n mensereg is water en sanitasie. En as ons na daai twee elemente gaan kyk, is Suid-Afrika 'n baie groter moontlikheid as wat die meeste van die mense voorgê ons eintlik is dit was amper soos dead stays van 2 2009 2010 af waar beerkrag eintlik begin sy kop uitsteek en te mense eintlik nie gedink so het so erns wat dit is nie en weer eens 12 jaar later nou sien ons uiteindelik eers die ware impak daarvan en dit het 'n potensiaal om ons ekonomie in totaal en al te vernietig. Die mm -hmm. nee, eerste so sprake daarvan geologiese impakte soos byvoorbeeld waterinsinatasie wat dit kan doen sosialisties um, uh, uh, by mense en daai impak wat dit dan ook kan bereken is is nog astronomies. Ons moet kyk na finansiële beplanning byvoorbeeld. Ek moet nou gedagte hou, nou seker as ek 'n portefoolie iewers het wat ek moet bestuur, um, dat ek nie net elke 5 jaar uh, my konsultant kan sien nie. My adviseer moet meer gereeld kan raadpleeg word. <tie> wat is die elemente wat ek nou na nou moet kyk? As as, as, as as jy as jy sien hoe dinge verander, hoe ons nou skielik in die laaste maand energie het. Skielik is daar krag, maar die implikasie daarvan oor 'n maand van nou af. Uh, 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 hoe beskerm ek my portefolio. Hoe beskerm ek my opsies? Wat doun wat baie belangrik is is dat jy jy gaan definitief jy adviseer meer gereeld moet sien of as jy hom sien vir jou jaarlikse hersiening dan gaan jy hierdie vrae moet vra om jy s'n te gaan sê nommer 1 ek dink jy vra 'n bietjie vir jou adviseer hoekom wil se adviseer en dan kyk jy wat is sy reaksie want sy reaksie is sin van ons kant af te wees ja ek maak goeie geld daai dis om te sê ja maar ek is hier vir my kliënt en my kliënte behoeftes en my en my kliënt ek moet aan jou geld kyk asof dit my eie geld is. Mm. So en as ek dit doen en ek het die kennis van uh, my beleggingsmarkte en so aan, dan gaan ek mos die regte voorlegging maak aan my kliënt en ek gaan sy kapitaal kan beskerm ongeag mm. watter omstandighede is rondom jou. So net anders word daar skoon platforms en skoon fondse en skoon aandele wat jy gaan koop wat jou amper weerlig bestand maak teenoor hierdie tipe van impakte. Mm. En ek dink ja, as jy net vat wat daar is, wat op die tafel is, dan doen jy jouself in jy beskerm jy nie beskerm mm. jouself nie. So jy gaan definitief na adviseurshuis of 'n finansiële huiste moet gaan wat sê ja, maar gee my 'n plan wat eintlik Suid-Afrikaanse ekonomie bestand is mm. as ek dit so kan ja. stel. Okay. Waar kan ek my geld parkeer ten minste net vir die volgende jaar of ja. twee? Laat ons net verbyde hierdie ergste deel en kom van hierdie jaar se verkiesings die uitkomste, die die die, na, die amptelike nageslag, die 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 nageslaggevolge. Die nageslaggevolge, mm. jy weet van assa koalisie is daai van goeters. Waar kan ek my geld gaan parkeer en nog steeds 'n baie goeie opbreng skryf wat ook weer eens vir my belasting vriendelik is ook. In nie dalk by al my geld gaan parkeer en 'n rentekomponent en op enige vandag die winsbelasting net al my opbreng stop nie. Ja. Nou om dit se woorde dan net nou te gebruik, waar kan ek my geld parkeer? Het Everest produkte wat my kan help daarmee? Ja, so ons het ons altyd sê ons is onafhanklike adviseurs. Ons het enige kode waar daar is en ons kan enigiemand help albye, groot of klein, om dan te sê luister, wat is die beste vir jou? beëne dag weer eens wat is beste vir jou as kliënt nie beste vir my as adviseur nie maar vir jou as kliënt wat is jou behoeftes waant toe werk ons hoekom hoekom kom sien jy my ehm ja. um, so ons kan enigiets vir jou bied en dan ook ons eie interne fondse wat ons baie op trots is wat dubbelsyfer opbrengste al lewer vir die laaste 7 jaar so vir ons is dit om te gaan sê waant toe beweeg ons wat ons vir jou as kliënt kan doen hoe kan ons jou handvat om dan soos wat jy sê weerlig bestaan te probeer wees in hierdie onseker tye. Die oomblik toe jy praat van 'n terrede fondse wat die, die laaste 7 jaar dubbelsyfers bereik, het almal so 'n bietjie so gemaak. Ja. Selfs <laughs> en uh, dit is dit is regtig na bewonderd en vir iemand wat 'n plek so kom sy kapitaal uh, te belê is dit nogal nogal buitengewoon. Uh, vertel ons asseblief Tuis, daar is 'n splinter nuwe produk nou wat jy ook 'n lewende annuity. Mm. Ja, so ons is, is nice ook, so so, geset, ons is definitief in daai spasie hoek en soos Rian ook vreg sê het, ons is 'n kategorie 1 en 2. So ons is 'n fondsbestuurshuis. So ons het ons eie produk met die naam van Amethyst. <coughs> so weer eens, ons gaan bou produk wat pas by die mark. Okay, en wat die mark kan uitsien. So ons Amethyst produk is gebaseer op ons 'n um, manier wat ons ons ander uh, uh, fondse ook al gebou het. Ons so, ons het niks verander in ons kennis wat ons ons fondse mee bou nie. En op hierdie stadium jy weet het hy 'n konstante opbrengs van ongeveer 12,2% so, en natuurlik het ons 'n inflasie beskermer ingebou. Na 5 jaar het jy 'n addisionele bonus van 9% wat inkom wat jou daai inflasie beskermer gee. Jo. So daar weer eens 12,2% vaste koers, 9% jy weet na 5 jaar wat jou inflasie beskermer dan is. Jo. So daai is ek dink baie belangrik om te gaan kyk weer eens maak kontak met ons ons sal vir jou wys wat doen ons ons is nie onder die tafel of enigiets soos dit nie en weer eens vandag as jy adviseursal buite nie luister hierna maak kontak met ons laat ons jou wys wat ons doen ons is nie bang om nie te wys wat ons doen nie so bel my so jy wys wat ons doen die, die tydperk van die lewende aan die tyd Maar hmm. 'n nee, lewe aan die tyd weer eens, jy sê getroud bin die huis met wie jy jou lewe aan die tyd begin het nie. So as jy byvoorbeeld begin het by die Groen Maatskappy of die Blou of die Rooi Maatskappy, jy kan ten enige tyd kan jy daai fondse skuif na 'n ander huis toe. Okay. Hmm wat dalk vir jou beter opbrengste kan gee, beter kostes kan gee, beter diens kan gee oor die algemeen. So jy is se getroud met daai spesifieke maatskappy nie. En die termyn op jou lewe na aan die tyd is jou termyn van jou lewe. Mm. So met ander woorde mm. daarna word hy ons nou maar uh, begunstig of hy ja. gaan ons hye boel toe. So either or. Ja, ja maar ja, dis dan dalk iets waar mense moet kyk. As jy graag meer inligting daaroor wil hê, SMS um, die, die woord welvaart nou 45906 en iemand van Everest Wealth sal vir jou meer inligting daaroor kan gee spesifiek ook oor die Amethyst Living Annuity by. Dankie Tuis, dankie Jan vir jou moeite. Ons sien môre. Nou ja. Die mm. standaard is Mister Wealth by the way vir daai SMS. -ie. Die woord is welvaart na 45906. <laughs> Hoeveel per sien? 12,2 met 'n 9% inflasiebeskermer. Hier jy